daai dae wat ek dink nou by myself, jy weet, dis nou weer die duiwel wat interfereer. Toe ek nou daar hier in die ingangsportaal staan, die krag gaan af. Toe dink ek, hoor jy, kan ek nou nie die duiwel die skuld gee vir alles nie. Dit moet seker die munisipaliteit wees. En toe dink ek nou na die tyd, maar ek dink die duiwel en die munisipaliteit is baie naby mekaar, jy weet, so dit moet een van hulle twee wees. So. Maar in elk geval baie welkom aan almal van julle. Hier is blykbaar 'n baie groot of 'n redelike wye kragonderbreking oralster. Ons lankpeer bly julle is almal saam met ons vanmôre dan ook hier so. Ons is dankbaar julle het ook gekom. Ag en vir almal van julle wat vanoggend ook vir die eerste keer hier is, hier agter kom daar nog so 2 mense aan, Lot en Salome, so ons gee hulle ook net 'n kans. Maar ek is dankbaar vir alles wat die Here vir ons doen. Nou die ander gemeente aan die ander kant is aan die gang vanoggend. Ek hoop hulle het nou krag. So ons is nou vanmôre hier. En ek gaan julle bedien met dit wat die Here vir ons op ons hart gelê het vanmôre. Maar ons gaan heel eers gaan ons net saam bid en dan gaan ons sal sommer aan die einde van die diens as julle offergawe vir ding wil ingooi, kan julle sommer net die mandjies hier gebruik soos julle uitstap om dit dan daar in te gooi, of ek sal tyd maak so aan die einde van die diens. Hallo Lot en Salome, welkom julle hoor. So ons sal kyk hoe loop dinge daar. Maar nou ja, die Here is besig en hy's besig om individue nader te trek met betrekking tot dit wat hier moet gebeur. En ek dink vanmôre gaan julle sien weet wat eintlik aan my hart brand vir hierdie kerk. Ek sê nou vir iemand, ek is nou ek dink Junie maand, hierdie maand of volgende maand is ek letterlik 36 jaar in die bediening, waarvan 33 jaar voltyds in die bediening is. So ek kom lankpad met gemeentes of met 'n gemeente en ek weet al die goed wat in die wêreld of in die kerkwêreld aangaan rondom kerkgroei en al daai dinge, en ek gaan vanmôre vir julle 'n bietjie stil staan rondom sekere beginsels wat die Here in hierdie tyd wil doen. So ek gaan baie sterk profeties bedien vanmôre rondom dit wat die Here eintlik vir ons voorgeroep het en waarvan julle ook 'n deel gaan wees. So ons musiek is nou 'n bietjie af. Morney met nou voorberei, want hy sit sy laptop hier in die note en alles is op die stelsel. Ek het eintlik vanmôre besef, ek het nie eens een keer daaraan gedink om 'n kragopwekker hier te kry nie. Ek het 'n groterige kragopwekker by die huis. Hier is sonpanele op die dak, maar hier's nie 'n dis een van daai sinkrosisteme, so hy's nie 'n backup op die ding nie. So ons ek sien nou daar's 'n behoefte vir dit, so ons moet maar een of ander tyd kyk daarna. Maar ons sal wel regkom soos ons gaan. Ons het nou nie begin. Die was letterlik die vorige gemeente was 15 jaar hierso wat hy gehuur het. Hulle is weg en hulle het alles saamgevat wat hulle hierso gehad het. Ons het letterlik die klankstelsel oorgeneem by hulle, die ander goed het alles gekoop. Maar ek dank die Here dat ons al vir 'n paar weke aan die gang is en elke week sien ons nuwe gesigte. So ons bid die Here dat hy vir ons krag en sterkte gaan gee. So ons gaan deurbreek. Iewerster, dit is 'n slegte tyd van die jaar, is winter en ek weet nie, Mani en Bev is nie en hulle albei is siek. Bev is vir Mani het vanoggend die klank om help opstel, maar hy's vrot van die verkoue. So hier's 'n klomp mense wat getuister word deur die verkoues en die griep. So maar ons bid dat die seisoen verbygaan en laat dit weer lekker warm sonskyn gaan wees en dan gaan ons van daar af aangaan. So kom ons staan en dan gaan ons saam bid en dan gaan ek vir Morney vra om vir ons, hy het nou die liede wat hy wou sing vanoggend het hy nou op hierdie ding wat so baie liggies hier voor maak gesit. En so hy gaan dit dan vir ons sommer deur die selfoon speel. So as jy nou nie die liede ken nie, ek weet nie of ek die liede ken nie, maar hy het dit nou uitgesoek vir die week. So dan gaan ons maar net daar waar jy is, kom maar net in aanbidding terwyl jy luister na die woorde. As jy nou nie die woorde ken nie, ons kan nie die woorde op die bord kry nie. So kom ons doen met wat ons kan doen. Die duiwel gaan ons nie stop nie en die Stadstraat gaan ons ook nie stop nie en die krag gaan ons ook nie stop nie. So ek bid die Here dat hy vir ons krag en sterkte gaan gee deur dit. So kom ons bid saam en ons vra die Here. Here, baie dankie vir die goedheid en die guns en dankie dat ons weet, Here, dat U is altyd teenwoordig. Here, al sou ons nou vanmôre sonder fisiese krag sit, Here, is ons nie kragteloos nie, want God is ons krag, U is ons bron, U is ons lewe. En ek wil vanmôre bid, Here, dat U elke persoon sal seën wat die tyd uitgekoop het om te kom, elke persoon wat vir die eerste keer saam met ons hier is. Ons wil bid, Here, dat U vir hulle ook genade sal gee en dat U ook
tot hulle sal spreek deur die kosbare woord van die Here wat U vanmôre, Here, wil hê ons moet hoor, en hoe U ons wil mobiliseer in die rigting, Here, wat U tans wil doen in hierdie omgewing en ook in Pretoria, maar Here ook in die breër Suid-Afrika. Ons wil vra, Here, dat U my sal berg onder U bloed en dat U net sal spreek dit wat U, Here, op my hart gelê het. En dankie, Here, dat U altyd getrou is en dat U altyd, Hemelse Vader, met ons is. Hou ons by die hand en lei ons uit, Here, en waar ons vanmôre miskien so 'n bietjie gaan sukkel, Hemelse Vader, om nou met die sange reg te kom, wil ons vra dat U, Here, net daarin ook verheerlik sal word uit ons hart uit, terwyl ons voor U gaan staan en U aanbid in krag en in lewe, en ons eer U daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Goed, ons gaan na eerste lied dan luister na ons. Jy kan saam sing, probeer dit maar saam sing en die liriek saam sing dit saam. So kom ons loop met dit wat ons het. Baie dankie, Morney. Klank gaan so 'n bietjie sag wees, maar luister maar mooi. Ja, U liefde in ons, Here. Daar waar jy is, kom met 'n aanbidding. Dankie, Here Jesus. Ja, die wêreld, Vader, het hoop in U naam. Thank you, Jesus. Mighty God. Lord, we worship you, God. Mighty God. Dankie, Here. Father, we worship you, God. Dankie, Here. Teen se krag ook uit. Vader, ons loof U, Here. Ons aanbid U. Here, dankie dat ons die naam van Jesus ken. En ag, Here, daar is mense wat onder bome diens hou en wat a cappella sing, en ons het so gewoond geraak, en ek dink dit staan juis vanmôre, Here, in hierdie boodskap wat U met ons wil deel, neergeskrywe, dat ons het so gewoond geraak aan so baie hulpmiddels en dinge rondom ons, dat ons iewerster die krag van die Gees van God mis. En Here, ek wil bid dat die teenwoordigheid van die Here vandag in hierdie kerk sal wees. Here, soos wat ons lanklaas in ons lewens ervaar het. En ek wil vra, Here, dat U net sal kom in U heerlikheid en dat U Uself sal openbaar in hierdie dae. Here, ons bid vir ons land wat in soveel chaos is. Ons sien al hierdie dinge, ons hoor al hierdie dinge. En Here, die kerk het op 'n punt gekom, en in elk geval, Here, het ek in my lewe op 'n punt gekom, en waar ons nie net kan toesien dat alles agteruit gaan en verwoes word nie. Maar Here, waar ons in die naam van Jesus staan en die naam van die Here groot maak en weet, Here, dat U kan 'n verskil maak, want niks is by God onmoontlik nie. Ons bid in hierdie oomblikke, Vader, dat U krag sal kom en Uself sal openbaar. En Here, dat U vanmôre ook tot ons harte sal spreek in die naam van Jesus Christus die Here. En ek prys U daarvoor en ek loof U en ek eer U en ek aanbid U, want daar is niemand soos U nie, Here. Dankie, Vader, ons loof U naam. Amen. Baie dankie julle. Julle kan julle sitplekkies neem. Kom ons gaan aan met die woord, en dan is julle ook vroeg klaar. Dit is lang naweek, so julle gaan nou 'n vroeë lang naweek hê, hoor. Ek moet sê, is donker hierso, so ek hoop ek kan sien wat ek hier praat. Maar ek het darem 'n bril, so dit gaan my help. Okay, julle, ons gaan net die Here so vertrou vir dit wat hy wil doen. Kom ons staan stil by Jesaja 66. So kom ons hoor wat sê die Here vir ons daar. En ek gaan vir julle 2 verse lees, vers 1 en vers 2. En dan van daar af gaan ons dan oor na die woord van die Here toe. Hy sê, so sê die Here: die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Waar is dan die huis wat julle vir my sal bou? En waar die plek wat my rusplek sal wees? En waar die plek wat my rusplek sal wees? Hoe lyk die huis, sê die Here, wat julle vir my sal bou? En waar is die plek waar ek rus sal vind? So ek wil vanmôre vir jou bedien rondom die tema, kom staan in die skeur, kom staan in die gaping.
Daar's 'n oproep vanmôre uit die hart van God uit tot sy kerk. En vir baie jare het ek baie sterk probeer om op 'n nasionale vlak interkerklik hierdie gedagtes by mense uit te kry en veral by die leierskap van gemeentes. Maar omdat elke gemeente sy eie programme het en sy eie dinge, is dit moeilik om dikwels deur te breek binne die konteks van dit wat 'n mens sien moet gebeur. Want almal is vasgevang in hulle jaarbeplanninge. Nou julle klomp jong mense is, hulle kry almal 'n jaarbeplanner by die skool. Julle weet mos nou waarvan ek praat. Ek sien hulle almal. En alles gebeur volgens daai jaarbeplanning wat nou 'n jaar voor die tyd uit beplan is en 'n jaar voor die tyd uit bespreek is en gedoen is. Maar ek wil met jou praat vanmôre, kom staan in die skeur. So hierdie boodskap wat ek vanmôre vir julle wil bring, is nie 'n boodskap so seer wat jy kan in jou behoefte verseker moet jy doen wat hier staan. Maar jy weet die kerk het so gewend geraak en is amper so gekondisioneer om die hele tyd te fokus op die behoefte van die mense. Hulle wat inkom in die bank en dis reg, so dit moet so wees. Want daar kom honderde mense in kerke in elke dag wat 'n behoefte tot God het. En die kerk moet daai mense bedien. En die kerk moet daai mense hoop gee. En die kerk moet daar wees vir daai mense. En ek het baie mense gesien letterlik in 'n diens soos hierdie waar ons het nou 'n paar weke gelede so 'n dametjie gehad wat selfmoord wou pleeg en daai oggend besluit sy stap by die kerk vir die eerste keer. En terwyl sy in daai deure instap, toe is ek al klaar besig om te preek want sy het op die internet gekyk of hier op die webwerf en die webwerf se datum is nie, sy tyd is nie aangepas nie. Want ons het met Engelse dienste begin en sy kom toe 9:00 en ons het al 8:00 begin en die oomblik toe sy instap by die deur, toe ek op die skrif wat sê God ken jou by jou naam. En sy gaan sit daar en onmiddellik sit hierdie vrou en sy weet waarheen sy op pad, sy het besluit dis verby en die rede hoekom sy 'n einde aan haar lewe wil maak is letterlik omdat sy die effek van Suid-Afrika in haar huis ervaar het. Haar man is letterlik vermoor by 'n inbraak en voor haar en hierdie vrou het gesukkel om deur hierdie goed te breek en aan die ander kant uit te kom en het vir haar net gevoel haar hele lewe val in mekaar, daar is geen hoop nie. So dienste soos hierdie is gefokus om mense te help in hulle omstandighede. Maar dan is daar ook 'n ander kant van hierdie muntstuk. Ons moet ook so af en toe 'n bietjie by God hoor, wat moet ons doen? Ons wil altyd weet wat kan God vir my doen? En ek het so 2 of wat weke gelede, miskien was dit in hierdie week, ek dink dit was in hierdie week, het ek ook met 'n persoon gepraat en hierdie persoon sê vir my, weet jy maar ek bid maar die Here hoor my nie en die Here praat nie met my nie. Nou weet ek nie is daar 'n God nie. So met ander woorde, die ander kant van die saak is, daar is mense wat sukkel, nou twyfel hulle omdat hulle dink God hoor hulle nie, maar God hoor hulle. Al wat die Here doen is, ek en jy kan nie vir God sê, Here werk nou so en werk nou so en werk nou so nie. God werk op sy tyd. En God werk soos hy wil, met wat hy wil en deur wie hy wil. So moenie twyfel in God se bestaan nie. God is daar. Ek waarborg jou, jy is uniek gemaak en dit spreek dat God daar is. So ek wil vanmôre aansluit by wat ek by die vorige keer bedien het 2 weke gelede en ek het stil gestaan rondom Psalm 110 vers 2 en Efesiërs 6 vers 10 tot 18 wat julle almal seker ken. En God het met ons gepraat en hy het 'n oproep gedoen tot ons in Psalm 110 waarin hy sê, heers te midde van jou vyande. So met ander woorde, ek en jy moet verstaan dat ek moet heers ongeag wat die aanslag teen my is. Het julle gehoor wat ek sê? Hy sê heers en dit is 'n skrif wat direk na Christus verwys julle en wie is daar op hierdie aarde meer gewees wat aanslag van die duiwel gehad het as Jesus self? Die Fariseërs het hom konstant vervolg. Hulle wil hom by die afgrond oor die kraanse stamp. Hulle wil hom weg, hulle jaag hom weg uit hulle dorp uit, toe hy die duiwel vrymaak en die legioen van demone vlieg in die varke in. 'n Klomp dinge wat gebeur met hom
wat hulle hom vervolg, en hy's die heeltyd in hierdie persoonlike konflik betrokke in hierdie wêreld. Maar wat doen Jesus? Hy laat hom nie aftrek deur dit wat om hom aangaan en wat met hom gebeur en die aanslag teen hom nie. Hy heers te midde van sy vyande. En ek en jy is geroep om te heers. Genesis 1:26. Dis jou hoofkalling. Dit is die koninkrykskrag wat in en deur my moet breek en deur jou moet breek om in hierdie wêreld daar buite 'n verskil te gaan maak. So God wil deur jou heers. God wil in ons heers. Nou sê Psalm 119, heers te midde van jou vyande. Ongeag wat die wêreld na jou kant toe gooi, ons is deur God bestem om te alle tye te heers oor die aanslag van die duiwel. Die Here sê vir Paulus, jy sal voor die keiser in Rome staan. Nou vang hulle hom, hulle boei hom, hulle sit hom op 'n boot. Nou verskyn daar 'n engel in die nag aan Paulus en hy sê, hoor, hierdie boot gaan sink. Nou julle, hy het nie eens hande om te swem nie, want dit is vasgemaak. Maar hy's op hierdie boot. En hy weet, hy ken God. Hierdie boot gaan dit nie maak nie. En hy sê vir die eienaar van die boot, hoor hierso, julle moenie nou seil nie, hierdie boot gaan sink. Wat doen hulle? Hulle lag vir hom. Hulle luister nie vir hom nie, hulle steur hulle nie aan hom nie. En niks gebeur om hulle af te sit nie. Hulle besluit hulle gaan. En dan kom die storm. Wat doen Paulus? Hy mou nie oor die storm op die boot nie. Hy beklei nie met die Here oor die toestand waarin hy is nie. Want God het vir hom 'n missie gegee. God het vir hom gesê, waarheen hy op pad is, en hy sal in Rome kom, al sal daar die boot dan sink, sal God hom in Rome uitbring. Hy het daai versekering, hoekom? Want God lewe. Okay. So hy laat hom nie afsit deur goed wat met hom gebeur nie. Hy staan vas op sy staanplek. In Romeine 8:37 sê hy, ek en jy is meer as 'n oorwinnaar. So met ander woorde, wanneer die goed my pad langs kom, moet ek staan op my staanplek. Ons moet verstaan, dit is nie 'n lekker tyd in jou lewe nie, dis dalk 'n testing tyd of 'n beproewingstyd in jou lewe, maar moenie God in twyfel trek nie, want God is daar. Hy het die hemel en die aarde gemaak. So ek en jy moet weet vanmôre, ons is meer, nou kom ek vra dit vir jou so, hoe lyk 'n oorwinnaar? Wanneer is iemand 'n oorwinnaar? Wanneer hy gewen het. Nou ek gaan vir jou nou sê, hoe lyk meer as 'n oorwinnaar? Hy wen aanhoudend. Nou ek gaan vir jou 'n ander een gee, bloot wat jy nou gaan onthou. Meer as 'n oorwinnaar beteken, daar's 'n man, hy's 'n bokser. En hy's in hierdie bokskryt, en hy word foos geslaan, maar éventueel wen hy daardie geveg. Hy slaan die ander ou uit, en almal is bly, en hy kry hierdie groot beld wat hulle om sy lyf sit, en hy steek sy hande op, en hy steek hierdie beld op, en hy sê, ek is die oorwinnaar. Maar met daardie oorwinnaar, kom daar 'n miljoen-rand cheque. En toe hy by die huis kom, toe sê sy vrou, gee die cheque. So, sy is meer as 'n oorwinnaar. Okay. So met ander woorde, die Here sê, ek en jy is meer as net 'n gewone, ons is meer as net om een keer te wen. Ons wen aanhoudend. Ons sal aanhoudend wen, as ek en jy net in geloof kan bly staan. So ons is meer as 'n oorwinnaar. Daarmee het ek met julle gepraat oor Efesiërs die 6de hoofstuk, en dit is die kern van die boodskap gewees. Hoe oorwin ek? Hoe staan ek? Hoe heers ek te midde van my vyande? En ek het met jou gepraat letterlik oor die wapenrusting van God. En ek het 2 elemente uitgelig daai oggend. Wie van julle kan onthou wat was die eerste een? Wie was hier gewees daai keer? Sy, baie prys die Here. Jy kan sien, Andre was laasweek ook in die kerk daai kant, en ek het daai spesifieke sinnetjie daar gebruik. Wat sê eerste een? Trek die volle wapenrusting aan. So wat is die eerste ding wat jy moet doen as jy weerstand moet bied? Trek die volle wapenrusting aan. Wat is die tweede ding in daai selfde skrif wat jy moet doen? Neem die volle wapenrusting op. So jy moet 2 dinge leer uit Efesiërs die 6de hoofstuk. Jy moet aantrek, en jy kan jou oorlogsgewaad aantrek, maar as jy nie 'n wapen in jou hand het nie, of as jy nie weerstand kan bied nie, hoe gaan jy oorwin? Hulle gaan jou éventueel kry, al stamp jy jou met die perd om.
Okay? So met ander woorde, jy moet kan terugbeklei. Daarom sê hy, neem die volle wapenrusting ook op. So jy moet dit aantrek en jy moet die wapens opneem. En wat is die wapens wat ek moet opneem? 2 dinge. Die skild van die geloof en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. So hoe meer jy die Bybel in jou hart kry, hoe sterker kan jy teenkanting bied wanneer die duiwel hierdie goed vir jou gooi, hierdie goed na jou toe bring. Want jy weet wat jy weet. God kan jou help. Jare gelede het ou pastoor Beetge C.J. Beetge se dogter, haar naam is Esther. Hy het sy daar in Ketchenstraat, hulle die gemeente daar begin het, regoor kan die skougronde, het sy oor Kerkstraat gehardloop en 'n taxi het haar raak gery en haar gestamp en sy was feitelik eintlik die hele skedel het 'n duik ingegaan. So hard was die impak op die kop. En hulle het die kind ingedra in die kamer gesit en hy het almal uitgestuur en hy en sy vrou het in die kamer ingegaan en het God begin aanroep. En die gemeente het gekom en die mense in die omgewing het gekom en hulle die kind gesien en vir hom gesê, "Daar's geen manier die kind gaan dit nie maak nie." Want die kind is in 'n koma, sy's uit, sy by nie en hy het op die bed neergesit en hulle het in die naam van die Here Jesus begin bid en bid en bid. En op 'n stadium toe pop die kop uit en in daardie oomblik toe kom hy kind by en daardie vrou het 'n prediker geraak in die kerk van Jesus Christus. So daar is vermoë binne in ons. Want hoekom? Jy's meer as 'n oorwinnaar, maar ons het nie die geloof nie. Ons sukkel met die skild van geloof en ons het nie die swaard om op te neem nie. Wat doen Jesus toe die duiwel hom versoek? Daar staan geskrywe. Hy gebruik die swaard van die woord in elke aanslag teen hom. En as jy nou nie die Bybel ken nie, wat gaan jy sê? Here, daar staan in Opinie 3 vers 5 dit. Okay? Opinie 3 vers 5 gaan jou niks help nie en ook nie Moses 6 vers 7 nie. Okay. Jy moet die woord ken, want die woord gaan jou help om deur te breek en die vyandsmagte oorkom. So ek en jy moet deur die woord van die Here oorwin. So trek die volle wapenrusting aan en neem dit op. As ons die wapenrusting van God aantrek en die wapenrusting opneem, sê Efesiërs 6 vers 11b vir ons, dan sal ons staande bly teen die liste van die duiwel. So met ander woorde, om staande te kan bly deur hierdie lewe, het jy God se wapenrusting nodig. Jy moet staan, jy moet vas staan en jy moet dit opneem. So bly hy staan vas teen die liste van die duiwel. Maar hoor wat sê vers 18. En julle, dit moet ek en jy verstaan. En hier sien ons die uitvoering. Met ander woorde, vers 18 in Efesiërs 6 is die uitvoering van hierdie oorlogsgewaad. Dit is wat jy moet doen. So jy moet die aantrek, jy moet dit opneem, maar terwyl jy dit doen, is daar iets wat jy in die geestelike wêreld moet doen. En hy sê dit in vers 18. Hoor dit sê en ek gaan vir jou lees. Terwyl julle met alle gebed en smekinge by elke geleentheid bid, hoe? In die gees en julle daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Nou in die charismatiese wêreld word hierdie skrif baie sterk gebruik van jy moet in die gees bid en dan praat hulle van in die tale wat die Here aan jou gegee het en is reg want as ander skrifte wat dit bevestig. Maar ek wil vir jou sê in die konteks van wat hier staan, hy sê en neem die swaard van die gees op, dit is die woord van God. Nou sê hy, terwyl hulle bymekaar kom en in die gees bid. So wat moet jy doen? Jy moet God se woord begin bid. Want dit is wanneer jy in die gees begin bid, want God se woord het onbeperkte krag. En ek en jy moet in daardie krag begin funksioneer en ons moet dit begin doen. Dit is dus duidelik dat ons geestelike oorwinning iets te doen het met 'n toegewyde gebedslewe. Ons kan nie by dit verbykom nie. En julle, kom ons wees eerlik vandag. Wat is die papste area binne die kerkwêreld vandag? Kom ons wees eerlik. Gebed. Pastor Tini Wessel se pa kom eendag by hom en hy sê vir hom,
Teen jy nou, hoe sterk is jou gemeente al? Hy sê, yes pa, nee, ons is nou al seker so 150 ouens of 100 ouens, hoeveel hy ook al gehad het. Hy het net so ruk in die gemeente, kom sy pa is ook 'n predikant. Hy sê, ek vra vir jou, hoe sterk is jou gemeente? Hy sê, pa, nee, kom sy het nou maar gesê 100 mense. En die oom bly stil. En jy weet, partykeer kom wysheid met die grysheid. En hy vra hom weer, Tini, hoe sterk is jou gemeente? Hy sê, pa, lyk my, jy raak nou doof, want jy raak nou oud. Ek sê dan al 3 keer vir jou 100. Hy sê, nee. Ek wil weet, hoe sterk is jou gemeente? Sê vir my, hoeveel mense is in 'n bidhuis? En daar staan Tini, en hy kan nie eers sê 10% mense is in 'n bidhuis nie. So met ander woorde, waar lê die krag van 'n gemeente? Binne sy gebed. En ek wil vir julle vanmôre 'n video gewys het van hoe dit werk. Maar die duiwel het nou 'n stokkie daarvoor gesteek. Maar ons sal dit wel doen, een of ander tyd. So, hoor mooi kind van die Here, wat ons vanmôre van mekaar moet sê is, ek kan nie sonder gebed in oorwinning kom nie. Gebed is die grootste wapen wat ek en jy het. Dit is die grootste wapen. Dit is ons sterkste krag wat ek kan gebruik. Dit is altyd byderhand. Met ander woorde, gebed is nie swaar nie. Wie van julle het al, hulle noem dit in Afrikaans, sê hulle 'n skietgebed opgesit. Ek weet nie hoekom sê hulle so vinnig gee. Wie van julle het al so 'n skietgebed opgesit? Kom aan, het julle dit al gedoen, waar jy in 'n situasie kom en dan sê jy net, ag Here help. Ek dink ons almal. Okay, dis nou net die heiliges wat dit nou nie gedoen het nie, maar die meeste sal dit al gedoen het. Julle, ek het al gegly met 'n kar. En ek het dit 2 keer in my lewe in my gebeur. Laat ek letterlik om 'n draai en ek onthou ek het vroeër jare 'n restaurant in Sunnyside gehad en ek het onder om by Boomstraat omgedraai by die dieretuin en ek het regs gegaan op in daai eerste straat, wat se straat dit ook al, Andrie straat of wat dit ook al is, wat vroeër jare Andrie straat was. En toe ek op daai straat, om daai straat gaan en ek het 'n sportskar daai tyd gehad en ek het nie vinnig gery nie, ek het 60 gery en ek het om die draai gaan, toe lê daar die hele pad vol diesel. En die oomblik toe ek om daai draai gaan, toe breek die kar net uit en ek het geen beheer oor hom nie. En hier staan dit, daai jaar het hulle nog langs die pad geparkeer want hulle het nie jou kar gesteel nie. Okay? Vandag parkeer hulle nie meer langs die pad nie want hulle steel jou kar. Maar daai jare kon jy parkeer. So daai hele pad was vol karre en ek gly met hierdie voertuig en ek sien, ek gaan nie net my kar stuk in stamp nie, ek gaan 2 of 3 karre langs hierdie pad vang, want hierdie kar is buite beheer. En ek roep in een oomblik, in Jesus naam, stop! In die volgende oomblik stop hy kar. Hy stop so naby daai kar wat ek op pad is heen, dat ek persoonlik dink ek het hom gestamp. Ek raak hom nie. In daai oomblik. Hoekom? Want ek het tot God geroep in my benoudheid en die Here het my verhoor. En julle, ek het 2 keer in my lewe so met 'n voertuig gegly, wat ek die Here se naam aangeroep het en dan die Here my gehelp. Ek het eintyd agter 'n vrou gery, ook met ek het 'n groot cruiser stasiewa gehad en ek stop met die ding en hy gly eenvoudig net vorentoe. En ek in my hart roep ek die naam van die Here aan. Toe hy tot stilstand kom, toe klim die vrou vooruit om te kyk, het ek nie haar kar gestamp nie. Maar ek het hom nie geraak nie. Okay? En dit was nie die oggend toe ek 'n slaappil gedrink het nie, hoor. Hulle gee ons my slaappille in as ek my skildkliepel moet drink. En ek sien nie die verskil tussen die twee nie, want die goed lyk amper dieselfde. En toe ek hulle moet skool toe vat, toe's ek gedoop. En ek kan nie verstaan wat aan my aangaan nie, want ek kan nie lekker fokus nie. En as ek om 'n draai gaan, dan kyk, ek sleep daai kar om daai draai hoor. Dit is amper oor die grond, maar dan kom ek daarom terug. En Sionay sit hier voor en sy guide my net en Justina hier agter my en Moruti, jy moet nou links, jy moet nou stop hoor. Dan praat sy mooi, maar jy moet nou stop. En die ou stop hier voor jou. En dan stop ek. En ek stop by die skool en ek het hulle altyd ingevat, dan loop ek saam met hulle tot by die klas en ek klim uit en hulle weet daar's iets groots fout. Hulle bel vir Kirstel en sê hoor hier is massive fout. Ek weet nie as iets is fout nie. Maar terwyl ons uitklim, hulle wil nie ek moet saam met hulle in skool gaan. Al die ander dae is alright, maar die oggend mag ek nie saam in skool. Ek kan nie verstaan nie, ek moet vir kennis gevat en hulle bly vir my sê nee, is alright, ons sal want hulle is nou bang mense dink ek is dronk. Op
die ou einde belle ou my was 'n vrou beroerte gehad het. En die Here help my om daai kar tot by die huis te kry. Ek ry 'n ou se spieël af, 'n taxi wat hier voor my stop. My kar kom niks oor, maar sy spieël is af. Hy wil maar stop waar hy wil. Hy wil maar stop waar hy nie moet stop nie. So hy het maar net gekry wat hy verdien het. Maar luister mooi. God kom en hy sê vir my vir jou vanmôre, daar's niks so kragtig soos jou gebedslewe nie. Dis altyd tot jou beskikking. Daai môre dink ek het hulle ook geleer bid. Okay. Want toe was hulle nou bang, ons gaan nie by die huis kom nie, nee. Ons gaan nie by die skool kom nie. Hoor as jy Psalm 53 vers 3. God het uit die hemel neergesien op die mensekinders om te sien of daar iemand verstandig is wat na hom vra. So hoe lyk 'n verstandige mens in God se oë? Dis iemand wat na hom vra. Dis iemand wat hom in hulle lewe betrokke maak. So hy sê, ek kyk uit die hemel uit, om te sien of daar iemand is, wat verstandig is, wat na hom vra, met ander wat bid. 2 Kronieke 16 vers 9 sê, want die Here se oë deurloop die hele aarde, om diegene kragtig te steun, te help, wie se hart onverdeeld op hom gerig is. So, wanneer help God mense? Wanneer daar 'n opregtheid van hart is, en in die geval ondersteun hy elke persoon wie se aandag onverdeeld op hom gerig is. Nou, dit laat my nogal wonder. As God se oë na die mensdom kyk om te sien wie se hart onverdeeld op hom gerig is, ek lees dit en ek vra hierdie vraag vir myself. As God met sy oë deur die aarde laat gaan en hy sien hier's Henry Nel, is sy aandag onverdeeld op God, ja of nee? En nou ongelukkig, jy kan nou jou eie naam op insit. Ek wil nou nie julle name daar gebruik nie, dan loop julle nou. En julle moet eers die diens klaarmaak. Jy kan jou eie naam insit. So as God se oë die aarde deurloop, sien hy jou, na hom soek. Beleef hy dat jy hom eerste stel, dat jy hom voor alles stel. As God se oë na die mensdom kyk, hoe sien hy my in my persoonlike lewe? Nou my droom vir hierdie gemeente, en ek wil julle met my mooi volg vanmôre hier, is nie mooi geboue nie. Ek het een van die mooiste kerke in Pretoria gebou deur die genade van die Here, kontant. Dis seker 'n 25 miljoen rand huis vandag as ek vandag aan geld moet omsit, as dit nie meer is nie, want hulle het 'n soortgelyke gebou net hier verkoop vir 40 miljoen. Kom sê 30 miljoen. As jy in hy kerk instap, dan sien jy, hy's versorg, hy's mooi. Alles wat jy nodig het. Ek meen die hele dromstel is die beste dromstelle wat jy kry. As 'n cage om daai ding gebou. Die beste musiekinstrumente. Die beste klankstel. Die klankstel sal alleen is 360 000 rand. Die bord agter waarmee hulle meng kos seker 80 000. Dis die beste equipment. Ek het nie in dit wat God vir my gesê het om hier te kom doen, dit in my hart nie. Want ek het niks om te bewys rondom daai goed nie, ek het dit klaar bewys. En daai tyd het die Here vir my gesê, jy kan daai kerk bou, maar jy mag nie geld leen nie. En ek het daai kerk gebou kontant, op gebed, waar God vir my in een dag bykans 1 miljoen rand vrygestel het om my kerk klaar te maak. Na 2 jaar, wat ek hierdie Bybel, nie hierdie my ou Bybel, letterlik so op my hand gesit het, en die woord van God geloop en bid het, 5 uur in die môre, en terwyl ek so bid en loop in daai auditorium, dan hoor ek hier begin iemand anders saam met my bid, dan kom ou Joyce, sy het oorkant, was sy 'n huishulp gewees, dan sy 2 kindertjies, een in 'n pram en een op die arm,
Dan vat sy daai pram voor haar en die ander een op die arm. En dan loop ons in daai auditorium. As ek daai kant af gaan Joyce daai kant af. En kyk, daai vrou kom bid oor. En dan roep sy die naam van die Here aan. Want die hele gebou is oop. Die dak is op die struktuur, maar daar's niks binne in nie. Net die kinderkerk is klaar waar ons dienste hou, maar die res van die gebou is onklaar. En die Here het gesê ek mag nie geld leen nie. En 2 jaar bid ons totdat die Here daardie dag deur sy woord vir my 'n skrif gee. Is my woord nie 'n vuur wat alles verteer nie, en is my woord nie soos 'n hamer wat 'n klipharde rots vernietig nie. En ek vat daai skrif en ons het nog daai jare, wie van julle ken 'n transpirant? Jonges sal nou nie weet waarvan ek praat nie. Okay? 'n Transpirant is so 'n masjienkie, hy staan hier voor, dan het hy 'n lig wat so terugskyn op 'n skerm hier agter, dan jy so deur skynende papier, jy kan op hom skryf en alles wat jy hier skryf skyn uit daar. Dis nie so 'n grand goed soos hierdie nie. En ek vat daai transpirant en ek skryf daai skrif neer uit op daai transpirant terwyl hy daar skyn. Is my woord nie soos 'n hamer nie, en ek vat daai woord en ek sê Here, hier's 'n rots voor my. En toe wil die uitvoerende raad my voor hulle daag, hulle my op 'n rooi tapuit sit omdat ek daai kerk nie klaar kan nie, want hulle sê in 'n vergadering dis genotuleer, Henry Nel is 'n disgrace vir hierdie kerk. En daai dag toe breek ek. En ek sê Here, genoeg is genoeg, dis 2 jaar. Vandag moet jy my help. En ek bid daai skrif en pastoor John kom by my aan. En hy kom bid saam met my. Ons roep die Here 4 ure aan mekaar, bid ons in hy kinderkerksaal. Hy lê naderhand op sy maag. Nou julle as jy pastoor John ken, hy het 'n lekker groot maag, so groot ou. Hy kom van die dokke af. Terwyl hy bid, dan lyk hy soos 'n seesel. Maar hy roep die Here. 5 uur daai aand, toe kry ek 'n oproep. Staan jy of sit jy? Ek sê ag, ek is so gewoond om enige nuus te kry. Ek sal staan of sit, sê mag my die eerste wat jy wil. Hulle sê dit is die slegte nuus, maar die goeie nuus is God het vir jou R1 miljoen losgemaak, R890,000 om klaar te maak waarmee jy begin het. Toe kon ek hy kerk klaar bou. Maar die fondasie was gebed. So die Here kom vanmôre, ek en jy kan nie sonder gebed gaan nie. As God na my kyk, ek wil nie 'n kerk bou wat mooi, ek worry nie oor mooi geboue nie, want ek het iets geleer. Weet jy kan die mooiste pak klere koop en dit vir 'n seentjie gee. Daai pak klere gaan vir hom niks beteken nie. Hy moet eers in daai pak klere kan ingroei. En soos wat hy groei, vul hy die klere aan. Dit help jy bou 'n 1000 sitplek auditorium en jy die mooiste kerk. Maar daar's iets wat weg is in die kerkwêreld. Hulle is nie om ons. Groot kerke, groot geboue, die mooiste strukture. Hierdie kerk wat vir R40 miljoen verkoop is, hy's verkoop nou aan, ek weet nie aan die moslems of van wie nie. Dit was een van die grootste organisasies in Pretoria, Afrikaanse Pinksterkerk, julle deur een van die mees dinamiese predikers. Ek het daar gebid in daai kerk nie eenmaal nie. Weke aan mekaar saam met 'n klomp mense het gebid het, maar daai pastoor het nie een keer kom saam bid nie. Hy gee vir ons die plek, hy kry alles reg, hy sit vir ons die koppies se goed daar reg, en as die oomblik as ons begin bid, sê hoor ek het ander goedjies om te doen, ek moet nou eers gaan. Het ons soms gebid nie. Weg is hy kerk. Weg is hy kerk. En julle is 'n bekende kerk in Pretoria. Hulle het 50% van hulle gemeentes nou verloor in die land. So God kom en hy roep vanmôre en hy sê vir my en vir jou, maak gebed 'n prioriteit in jou lewe. My droom is nie om uitmuntende programme hier te sit nie. My droom vir hierdie gemeente is 'n kerk waar die bidure sterker sal raak. Of net so sterk soos die eredienste. Dis waar ek wil uitkom. Want as ek dit kan regkry, gaan ek nie net hierdie gemeenskap transformeer nie, maar gaan ons 'n impak in Pretoria en in die land kan maak. My visie is God se roeping vir ons lewens. En wat is dit? Jy mag my vra vanmôre, wat is dit? Wat wil God hê? Kom ek lees vir Jesegiel 22 vers 30. En ek het onder hulle 'n man. Hoeveel is 'n man?
Een persoon. En ek het onder Israel, die hele volk, 'n man gesoek wat 'n muur kan bou, sodat ek dit nie sou verwoes nie. Maar ek het niemand gevind nie. Julle, wie van julle stem saam dat ons land op 'n kritieke stadium is? Alles gaan al hoe verder. Ek het gister in die koerant gelees dat die hele noorde van Pretoria se paaie raak nou so sleg dat hulle nie weet hoe dit gaan herstel word nie. Kom aan. As jy in Pretoria Noord inry, en jy gaan deur die Duikweg, is die gate so groot dat jy kan nie meer in 2 bane daardeur gaan nie. En daai hele straat af, daar's een plek reg voor Northpark gebou. Ek dink daai gat is al, ek wonder of dit nie al 4 of 5 jaar daar is nie. Hulle kry dit nie reg nie. Ek wil nie teen die regering praat, ek wil nie teen die munisipaliteit, dis nie my doel nie. Ek wil jy moet van die ander kant af kyk. Want ek het jou 'n skrif gegee die vorige keer en ek het verlede week daai skrif ook in 'n ander boodskap gepreek. Ek het 3 boodskappe gekombineer verlede week by die ander gemeente. Hy sê as die regverdiges talryk word, dan juig die volk. Dan is die volk bly. Maar as die goddelose regeer, dan sug die mense. Ons sug. Hoekom? Nie omdat die goddelose regeer nie, omdat die regverdige nie talryker word nie. Hulle word minder. Die kerk neem af en hulle wat God ken, verlaat hierdie land. Die Here praat met ons en hy sê vir ons hy het 'n doel met sy kerk in hierdie dae. En iewerster wil die Here ons net mobiliseer om deur te breek na dit toe. En ek het onder hulle 'n man gesoek wat 'n muur kan bou en voor my aangesig in die bres kan staan. Sê 'n bietjie bres. Nou dis 'n ou Afrikaanse woord. Jong mense gaan nie weet wat beteken dit nie. Wat letterlik beteken om tussen beide te tree. Die woord in die bres beteken in die gaping, in die opening van die muur, in 'n skeur te gaan staan. En dit verwys na die stadsmure wat daai jare die stede en die dorpe omring het, of al die groot stede in die Bybelse tyd. En wanneer daar oorlog gekom het, is die eerste ding wat hulle doen is hulle breek deur die muur, hulle maak 'n opening sodat die vyand deur daardie muur kan penetreer. En die Here sê, ek het iemand gesoek wat in hierdie opening van hierdie geestelike mure van Suid-Afrika kan staan, van hierdie stad kan staan, van hierdie omgewing kan staan. En kyk, ek het gekyk en as niemand nie. Die Hebreëse woord vir in die bres is die woord peres. Nou wie van julle het al gehoor van peres? Nou wat beteken die Hebreëse woord peres? Dit beteken to burst out, om uit te breek. Bursting forth, om deur te breek. Dit beteken 'n breach, om in die, wat geskeur is, om dit te vul. Die volgende een, 'n broken wall. Die letterlike betekenis, as ek dit in die Hebreëse konteks moet vat, die grondbetekenis van die woord peres is om deur te breek met bonatuurlike krag, want dit is waar jy die woord peres vir die eerste keer in die boek van Genesis die 38ste hoofstuk kry. Waar het jy sulke krag vandaan gekry om so deur te breek? En sy het hom peres genoem. Die woord peres beteken to break through, to stand in the gap. Om in die bres te staan, om tussen beide te tree. Ek het 'n man gesoek wat in die bres kan staan. Ek het 'n persoon gesoek wat bereid sal wees om in hierdie opening van hierdie muur te gaan staan. Maar Here sê, ek het gekyk en ek sien niemand nie. Hy kyk na Suid-Afrika. Waar is ons? Waar is die kerk wat hierdie gaping moet vul? En as ek praat van hierdie kerk, praat ek nie net van ons gemeente hier en ons gemeente daar nie. Ek praat van die kerk in Christus Jesus. Maak nie saak wat sy denominasie is nie, want die goed het ons verdeel. Maar dis een kerk. As jy Jesus erken en Jesus bely, is jy in dieselfde kamp. Ja, jy mag dogmatiese verskille hê.
Maar die kerk moet iewers so 'n bietjie oor dit begin kom. Want ek dank die Here dat die grootste herlewings in hierdie wêreld, daar was tot 'n gereformeerde kerk by betrokke, julle. En toe hulle in Amerika navorsing doen en hulle praat van die hervormde kerk van Amsterdam. Toe sê daai dokter wat hy's 'n geskiedkundige op herlewing, en toe hulle hom vra, maar ken jy hierdie genootskap? Toe sê hy, nee, ek het nog nooit van hulle gehoor nie. Toe ag Here, kom vra ons. God gebruik daar 'n layman, nie 'n pastoor nie, nie 'n dominee nie. Hy gebruik 'n besigheidsman wat sendingwerk gaan doen het in New York, wat vroeër jare in Nieuw Amsterdam was. En hy kry nie 'n deurbraak nie, want die plek het verval. Hy's vrot. En die Here sê vir hom, begin 'n biduur onder die besigheidsmense. En hy stuur vir 3 maande lank pamflette oral uit dat hy daai dag gaan bid. En ek gee julle een raai hoeveel dae op toe hy die deur oopmaak waar hy nou moet bid. Net hy. Na al die pamflette, na al die rand, na al die werk. En hy stap en hy sê, Here, dis onmoontlik. Ek het al hierdie werk gedoen, nie gebeur niks. Die Here sê, gaan bid. En hy gaan buig en hy gaan bid. En toe hy opstaan van sy knie af, toe daar 5 broers saggies ingekom en ook begin bid. En met 6 begin die Here een van die grootste herlewings in 1857 in New York, waar hulle 20.000 mense per week doop. En die kerke loop oor van mense, daar's nie plek om die kerk om die mense te akkommodeer nie. Hulle bid in die strate, oor die 100.000 mense bid in die strate, in groepe, elke etenstyd. Hoe dit gebeur? Deur 'n biduur. Een man wat bereid was om die prys te betaal. Volg my asseblief, ek wil nie jy moet my verloor nie. Jesegiel sê God soek 'n persoon wat 'n stikkende, 'n omgegooide, verbrande muur vol gapings en skeure kan kom toemaak. Hoor wat sê vers 30b. Deur in gebed voor God. Hoe maak jy dit toe? Deur in gebed voor God se aangesig vir die land in die bres, in die opening van gebrokenheid te gaan staan. So hoe staan jy in die bres? Deur gebed. Het Jesus nie in die bres gestaan vir my en jou sonde nie. Hy het in die opening, in die gaping van sonde gaan staan, terwille van ons. Die vraag is, hoekom? Hierdie beginsel geld vir my hele lewe. Nie net om deur te breek in 'n korporatiewe manier in die land nie. Maar jy moet gebed begin beoefen om deur te breek in jou eie persoonlike roeping, in jou eie lewe. Hoekom wil God hê ons moet deurbreek? Sodat daar 'n bonatuurlike deurbraak in my en jou lewe, maar ook in ons verwoeste land kan kom. God soek 'n kerk, 'n gemeente, wat in die gaping van die verwoeste geestelike mure van Suid-Afrika gaan staan. In huishoudings, in mense se lewens. En ek wil vanmôre vir jou net 'n paar goed sê. Ek is so oortuig in my gees dat God iets in hierdie land wil doen met hierdie skrif. Dat ek in die vroeë 2000s, eintlik om die eerlike waarheid te sê, in Oktober 1998 of 1999, het die Here my wakker gemaak in my gees oor dit. Ek is so oortuig dat God iets wil doen, dat God 'n deurbraak in ons land wil gee. Dat ek die woord deurbraak gevat het en 'n maatskappy gestig het in daai jare waar ons vir herlewing bid en wil uitreik na mense in disippelskap. Ons het talle karre in die veld ingestuur met plakkers agter op die kar se ry en magnete aan die kant
wat sê deurbraak SA, voel jy eensaam, voel jy gebroke, voel jy depressief, voel jy siek, voel jy verwaarloos, voel jy eensaam, 'n klomp sulke binneprentjie woorde op daai plakker, met 'n tolvry nommer, wat 24 uur uit 24 uur beman was, wat ons in die veld ingestuur het. Sodat wanneer iemand daai nommer sien, kon hy dit bel. En dan het ons daai ouens deur reëlingsnaweke gevat. Talle aan mekaar, reg oor hierdie land het ons dit gedoen. So, ek is oortuig, God wil hierdie woord in die bres staan, in 'n ander dimensie nou begin vat. Ek het toestemming gaan kry by die natuurbewaringsouens, ek het uit Landbou Wêreld uitgekom en ek het mense geken wat 'n natuurbewaring is, om 'n houtwandelpad teen die Magaliesberg op Bethel uit te bou. En daai gemeente, daai kant het letterlik 'n klomp saad daar opgeoffer waar ons met jackhammers die rotse gebreek het. En 'n houtpad teen die berg opgebou tot bo op die kruin van die Magaliesberg vir mense om daar te gaan bid. Oor die 300 voorbidders bymekaar gekom wat gebid het vir herlewing op een slag. So het ons Saterdag vir Saterdag 6 uur in die oggende soontoe gery, dan daar 'n klomp mense bymekaar gekom wat kom bid het vir ons land. Maar toe raak die kerk lui. Want dit het letterlik 10 jaar aangehou. En omdat ons nie die deurbraak sien, toe retreat die kerk. En wat gebeur? God gee my 'n visioen, en hy wys vir my, dat die werk wat deur gebid is, het op die brink gestaan van 'n deurbraak, toe retreat die kerk. En die woord wat die Here my gegee het is, the prophet flee in the most prospect times of revival. Toe onttrek ons almal van daai gebedsintensiteit af. En die land keer terug na waar hy was. En eintlik nog slegter af. Maar God is nie 'n God wat nie gebede beantwoord nie. Hy hoor, daai gebede van ons is nie weg nie. So ek en jy moet vanmôre verstaan, God soek iemand. Hy soek 'n gemeente, hy soek 'n kerk, hy soek kerke, hy soek gemeentes wat die ou pynhope sal opbou en die fondamente van die vorige geslagte weer sal oprig. Hoor dit sê Jesaja 58 vers 12. En die wat uit jou voorkom, sal die ou pynhope bou. Die fondamente van die vorige geslagte sal jy oprig en jy sal genoem word herbouer van gebreekte mure. En daai woord gebreekte mure is gelyk aan Peres. So wat noem God? Wat wil God ons noem? Herbouers van gebreekte mure. Hersteller van paaie om bewoonbaar te maak. So lyk my Jesaja het al in daai tyd geweet ons paaie gaan swak wees. Okay. Die woord wat die Here hier gebruik is presies dieselfde. To the repairer of the breach. Vir jare fokus die kerk op al hierdie eksterne dinge, mooi kerke, wonderlike programme, dinamiese orkeste, die duurste klankinstrumente, die kwaaiste sitplekke. En hier is ook nogal sulke lekker sitplekke in die ou vrotterige kerk, maar dis alright. En word dit ons fokus in plaas van die krag van die Heilige Gees. So wat wil God doen? Ek gaan vir jou nou lees wat sê die Here hier. Jesaja 66 vers 1. So sê die Here, dubbelpunt. Die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Nou as ek net daai sinnetjie vir jou lees, wat sien jy? Die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Wat sê dit vir jou van God? Sy grootheid. Sy grootheid. Ja, die hemel is sy troon en die aarde sy voetbank. So dit praat oor die grootheid van God. En ek en jy sit met 'n so probleempie hier op aarde wat nie eens vergelyk kan word met iets van God se grootheid nie. En dan sukkel ons om in oorwinning te kom. Omdat ons nie die grootheid van God verstaan nie.
Julle, die Here sê, ek is met jou, al die dae van jou lewe. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Die werk wat ek in jou begin het, gaan ek volbring. Hy gaan dit doen. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Dit maak nie saak hoe moeilike kinderlewe jy gehad het nie. Dit maak nie saak die stryd waardeur jy gekom het nie. Dit maak nie saak hoeveel keer mense jou by die werk al sleg gesê het en hoeveel keer jy jou werk verloor het en hoeveel keer jy gerasionaliseer was nie. As jy by God bly, het jy 'n antwoord. Hy sal jou restoreer. Hy gaan jou optel. Maar hy soek 'n man, hy soek 'n vrou wat sy aangesig sal soek. So sê die Here, die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Met hierdie woorde beskryf God sy grootheid. By implikasie beteken dit dat niks kan God bevat nie. Niks kan God bevat nie. As die hemel sy troon is en die aarde die voetbank van sy voete, is daar niks wat ek en jy in ons denke kan dink wat God kan bevat nie. Is ek reg? Sy grootheid oortref alles. Hoor wat sê die B-gedeelte van hierdie selfe vers. Waar is dan die huis wat julle vir my sal bou? En waar die plek wat my rusplek sal wees? Hy begin deur te sê, die hemel is sy troon, die aarde die voetbank van sy voete. Kry 'n prentjie van die grootheid van God en nou dink julle om vir my 'n huis te bou waarin ek kan kom woon, 'n plek waarin ek kan kom rus. Julle, ons bou nie die kerk vir God nie, ons bou die kerk vir ons om by mekaar te kom. Het jy gehoor wat ek sê? Want geen kerk wat ek met hierdie mense hande kan bou, kan God bevat nie. Hy's oor alles, hy's meer as alles. Maar ons verloor fokus. Ons dink, hoe kwaier, hoe mooier, hoe meer excellence, hoe meer al hierdie dinge, dit gaan die Heilige Gees inbring. Dis 'n leuen. En ek gaan dit vir jou wys. Wat sê die Here? As die hemel God se troon is en die aarde die voetbank van sy voete, kan geen gebou wat ons bou of ruimte wat ons skep groot genoeg wees om God in sy grootheid te huisves nie. Maar dan kom God en hy gee die antwoord vir hierdie kwessie. Hy los ons nie daar nie, hy gee ons 'n antwoord. En hoor wat sê in vers 2, wat is die antwoord? Want my hand het al hierdie dinge gemaak. Nou julle, hier's 'n paar velle op hierdie dromme. Hulle noem dit 'n dromskien. Nou ek gee jou een raai, waar kom daai velle vandaan? Kom aan. Okay, ja, uit die winkel uit. Dit kom van 'n bees af. Die plasties daar. Waar kom dit vandaan? Grond. Olie. Daar's niks. Hier in hierdie gebou wat God nie gemaak, hierdie pragtige ou houtjie wat hulle hier ingesit het, hulle het hom nogal so 'n bietjie versier. Lyk of die mure ongevreet het, maar is lyk maar so. Dis God se boom. So wat het ek en jy om God te bied, behalwe wat hy self al gesit het? Niks. Dis hoekom toe Dawid vir die Here 'n huis wil bou, toe sê die Here vir hom, Dawid, hy vra hom die vraag. Hy sê, het ek ooit vir julle van die begin af gesê, bou vir my 'n huis. 'n Permanente huis. Dis hoekom hy in 'n tabernakel gewoon het, dat die ding kon skuif. Waar hulle gegaan het, moes hulle dit saamvat. Dis 'n tipe van die liggaam van Christus. Nou vra hy hierso vir ons. Want my hande het al die dinge gemaak en so het dit alles ontstaan, spreek die Here. Hoor wat sê vers 2b. Maar op hierdie plek, op hierdie gebou, op hierdie tempel, sal ek agslaan, dubbelpunt, op hom, op haar, wat arm is en verslaaf van gees en wat bewe vir my woord.
So waar wil God bly? Binne in my en jou. Dis hoekom hy in die boek van Korintiërs, die 6ste hoofstuk, die eerste boek van Korintiërs 6 vers 19 sê, weet julle dan nie dat julle liggame die tempel van die Here is nie? Hulle het nie die tempel 70 jaar na Christus vernietig nie. Die oomblik toe Christus die tempel afgebreek het, naamlik sy liggaam, het hy dit in 3 dae opgebou. En dis die tempel wat God soek. Ek en jy. So waar wil God woon? As jy hier instap, dan kom God se Gees saam met jou hier in. As jy hier uitstap, gaan God se Gees saam met jou. Ja, ons sê baie keer hierdie plek het 'n salwing. Dit is so, want hy is blootgestel aan die teenwoordigheid van die Here. Maar ek wil vanmôre met hierdie konsep verstaan. Dis nie wêreldse dinge wat God trek nie. Hy het net een soeke. En dis 'n hart wat op hom gerig is. Nou vra hy, ek kyk, waar is julle? Ek wil hierdie land genees. Waar is julle? God se Gees het in Adam gewoon. En deur God se Gees kon Adam heers. Toe sondig Adam en hy verloor die Gees. En hy word uit God se teenwoordigheid uitgesit. En daar word 'n belofte gemaak dat daar 'n verlosserkind gebore sal word, wat hierdie sondeval gaan herstel. Die sonde gaan wegvat, sodat die Gees kan terugkom. En die dood wat die loon is van die sonde, sal oorwin, sodat elkeen weer vir ewig sal kan lewe, by die wederkoms van Jesus Christus wat in hom glo. God stel nie belang in pragt en praal wat ek en jy aanbied nie. Hy soek net 'n persoon wat bereid is om sy aangesig te soek. Ek wil afsluit. Jesaja 1 sê vers 23. Jou vorste is opstandelinge. Hy sê jou volksleiers, jou vorste, jou volksleiers is opstandelinge en metgeselle van diewe. Julle dit staan in die Bybel. Ek weet nie waar gaan jou kop nou heen as ek dit lees nie. Maar ek gaan dit nou vir jou klaar lees en dan gaan jy eers sien wat daar staan. Jou vorste, jou landsleiers, jou regering is opstandelinge. Ken julle sulkes? Hulle skiet skote af oral. En metgeselle van diewe. Ja, hoe duideliker wil jy Suid-Afrika sien? Maar hoor die volgende een. Elkeen van hulle, hierdie vorste, hierdie leiers, het omkoopgeskenke lief en jaag beloninge na. Aan die wees doen hulle geen reg nie. En die saak van die weduwees kom nie voor hulle nie. Dis hoe ons land lyk. Volg die nuus. Dan sien jy die korrupsie. Ons het dit 'n ander woord, ons noem dit korrupsie. Op die hoogste vlak. Weet jy, 'n mens het geen, en ek praat nie politiek nie, ek praat met jou geestelik vanmôre. Ons het geen sekuriteit. As jy op 'n plek kom en jy wil 'n polisieman vra, of jy moet iets by die polisiestasie gaan doen, of jy moet 'n verkeerskonstabel iets vra. Jy het nie die vrymoedigheid om dit te doen nie, omdat die stelsel so korrup geraak het, volgens die skrif. Maar is dit verby? Nee.
God sê vanmôre vir hierdie mense hier, ek roep jou, om 'n deel te word van dit, wat God wil doen. Die Here het my jare terug, en ek sluit daarmee af, 'n skrif gegee. Jou poorte sal dag en nag oop wees. Ek kon dit nie verstaan in daai tyd nie. Hoe sal die kerk dag en nag oop wees? Daar gaan 'n plek tyd kom, as ons hierdie woord gaan vat, en ons begin bid, dat mense dag en nag hier sal kan inkom, soos in die dae van Azusa Straat, in die dae van die Layman's Ministry, waar al hierdie mense op God vertrou het, vir 'n deurbraak in die omstandighede. Ons het 'n Peres oomblik nodig. Maar voordat die oomblik sal aanbreek, het ons eers mense nodig wat in die bres kan staan. En ek kan nie vanmôre vir een van julle sê wat julle moet doen nie. Al wat ek weet is, op hierdie stadium veg ek in my gees, om los te raak in dit wat ek vir jare doen, sodat ek op 'n plek kan kom om die tyd uit te koop en voor God te staan. En as jy vanmôre hierdie woord glo, dat God hierdie land kan verander, wil ek vir jou vra, moet jy op jou voete staan en vir my sê, ek glo die Here kan, dat ons saam kan bid. Is daar iemand, kom ons kom in aanbidding, is daar iemand wat op hulle voete wil staan? Here, ek weet, U kan. Ek weet, U kan. Hemelse Vader, ek weet, U kan. En ek weet ook, U wil. Ek weet ook, U woon nie, Here, in geboue wat met hande gemaak is nie. Here, en dit sê nie dat hierdie gebou, Here, wat afgesonder is vir U, soos dit baie keer in die kerkwêreld plaasvind, uitgegee en gehuur word vir sekulêre dinge nie. Want ons het dit afgesonder vir U. Die vorige eienaar het dit gedoen. Maar ons kom vandag voor die troon van God en sê, Here, Suid-Afrika het 'n deurbraak nodig. En U wil daardie deurbraak gee. U wil daardie Peres oomblik gee. Maar U soek iemand wat in die bres kan staan. En ek wil vra, Here, dat U ons sal help. Ons kan baie dinge gaan doen uit ons gewoonte uit en uit ons ondervinding uit, en die beste programme, Here, op die tafel sit, die kwaaiste beplanninge. Ons kan die mooiste gebou bou. Maar Here, dit gaan nie die heerlikheid van God in ons land vrystel nie. Ek wil bid, Here, help ons om deur te breek in gebed, sodat U die werk kan doen. Here, wat ek vir 33 jaar nie kan doen nie, of kon doen nie, dat U dit nou in hierdie laaste fases van my bedieningslewe sal doen. Want Here, my hart loop oor van dit. En ek het 'n verwagting dat U gaan en U wil, as U net iemand kan kry wat bereid is om op U te wag. Gee ons genade, Here, en help ons om weer te begin bid soos nog nooit tevore nie. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. As jy uitstap, kan julle maar net julle geldjies hiervoor ingooi, as julle 'n bydrae wil lewer tot dit. En dan